Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En ons kyk hierdie week na les 1, Deel van God se gesin vir 31 Desember tot 6 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in 1 Johannes 3 vers 1 en dit lees soos volg. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Ek lees weer. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Kom ons bid. Hemels Vader, baie dankie vir 'n nuwe jaar, 'n nuwe week se les en nuwe kwartaal se les en 'n nuwe geleentheid, Here, om meer van U te leer. Ons bid hierdat U ons asseblief sal seën in hierdie bestudering van vandag se les. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking van ons eerste les vir hierdie jaar 2023. Ek wil net vir almal sê, uh voorspoedige nuwe jaar. Ehm um, mag julle elkeen 'n geseënde jaar hê. Mag die Here julle ryklik seën. En ek op baie dankie vir almal se ondersteuning in 2022 en baie dankie ook by voorbaads vir ondersteuning en hierdie nuwe jaar wat kom. Kom ons gaan dan op vandag se les toe. Ons is by Sondag 1 Januarie. Ons is deel van God se gesin. Nou ons vind in Matteus 6 vers 9 waar Jesus sê so moet julle dan bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. En hierdie selfde word herhaal in Lukas 11 vers 2 waar ons lees en hy sê vir hulle wanneer jy bid sê Onse Vader wat in die hemele is. So Jesus sê hier vir ons dat sy Vader is ons Vader. Toe Jesus aan Maria verskyn na sy opstanding wat sy omhels het. Maar Jesus sê toe vir Johannes 20 vers 17: Raak my nie aan nie want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle ek vaar op na my Vader en hele Vader en my God en hele God. So Jesus se Vader is ook ons Vader. En daarom is Christus ook ons broer en ons is almal broers en susters in die Here. Jesus het lid van die aardse gesin geword sodat ons lede van die hemelse gesin kon word. Ons lees in die Kroniek van die Eeuwe bladsy 832 wat sê die hemelse gesin en die aardse gesin het een geword. Die lesie vra ons om te kyk na Eksodus 3 vers 10, Eksodus 5 vers 1, Galasiërs 3 vers 26 en vers 29. En as ons sal sien in Eksodus 3 vers 10 en Eksodus 5 vers 1, noem God die kinders van Israel sy volk. Eksodus 3 vers 10, gaan dan nou heen en God praat hiersoom met Moses, gaan dan nou heen dat ek jou na Farao kan stuur. En lei my volk, die kinders van Israel uit Egipte. Kyk jouselfte die idee hierso in Eksodus 5 vers 1. En daarna gaan Moses en Aaron en sê vir Farao: So spreek die Here, die God van Israel, laat my volk trek dat hulle vir my 'n fees kan hou in die woestyn. En dan lees ons Galasiërs 3 vers 26: Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus in vers 29 en as jy aan Christus behoort dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Nou die wêreld leer vir ons dat ons net die produkte van 'n koue ongevoelige natuurwette. Maar die Bybel leer ons dat nie net dat God bestaan nie, maar dat God ons liefhet en dat hy ons ook op 'n liefdevolle manier behandel teenoor ons optree. En daarom word die beeldspraak van gesinsverhoudinge in die Bybel gebruik wanneer dit praat oor God se verhouding met ons. Of Jesus Israel my volk of ons die seuns van God noem of na God verwys as ons se vader. Die doel is nog dieselfde. God het ons lief net soos gesinslede lede mekaar lief behoort te hê is goeie nuus te midde van 'n wêreld wat op sigself baie vyandig kan wees. As vraag aan die einde van die dag. Dink aan 'n wêreld waar ons almal mekaar soos gesinslede behandel. Hoe kan ons leer om beter met alle mense te verkeer asof hulle ons broers en susters is? Wel, ons lees in Maleagi 2:10. Het ons nie almal een vader nie? Het een God ons nie geskaap nie? Waarom behandel ons dan trouloos met mekaar? dier die verbond van ons Vader so ontheilig. Ons lees ook in Johannes 2 vers 9. Hy wat sê dat hy in die lig is en sy broeder haat, is in die duisternis tot nou toe. Wie sê broeder liefhet, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van strydkeling nie. Maar hy wat sy broeder haat, is in die duisternis en wandel in die duisternis en weet nie waarheen hy, hy gaan nie, omdat dit die duisternis sy oë verblind het. En dan 1 Johannes 3 vers 10 lees ons: Hierin is die kinders van God en die kinders van die duivel geopenbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En hy ook wat sy broeder nie liefhet nie. En so sien ons dat ons mekaar moet lief hê. Dit is 'n belangrike aspek van ons verhouding tot God. En daarof wil ek afsluit met hierdie pragtige gedeelte 1 Korintiërs 13 wat bekend staan as die die hoofstuk van liefde en ek lees vers 4 tot by vers 7 en dan sluit ek af met gebed dit sê dis van 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7 die liefde is lankmoedig en vriendelik die liefde is nie jaloers nie die liefde praat nie groot nie is nie opgeblaas nie handel nie onwelvoeglik nie soek nie sy eie belang nie word nie verbitterd nie reek nie die kwaad nie toe nie is nie bly oor die ongeregtigheid nie maar is bly saam met die waarheid Dit bedek alles. Glo alles. Hoop alles. Verdra alles. Kom ons bid. Hemelse Vader, soos ek hierdie lees, sien ek Here daar soveel wat ek kortkom. Ag Here asbief, vul my hart met u liefde. Vul my met u karakter, met u gesindheid. Here, sodat ek liefde teenoor my medemens kan uitleef. Ware liefde uit die diepte van my hart, en nie aansit liefde nie. Here, dis slegs moontlik deur U wat U liefde in ons harte uitstort. Here, baie dankie vir die nuwe jaar. Dankie vir 2022 waar U ons behoor te bewaar het. Heer, waar ons deur moeilike tye gegaan het, het ons tog aan die ander kant uitgekom. En ons wil bid, Here, asseblief, dat waar ons nou hierdie nuwe jaar ingaan, Here, dat ons dit sal ingaan met U aan ons sy dat ons U sye nie sal verlaat nie. Seën elkeen van ons Here asb. Elke tree vorentoe, elke minuut, elke sekond vorentoe, want ons weet elke oomblik is 'n oomblik nader aan die dag wat U ons kom haal. Dankie Here in Jesus se naam. Amen. Dan sê baie dankie julle soos ons ingeskakel het vir ons eerste les vir die jaar en die kwartaal. Mag God julle ryklik seën. Tot volgende keer. God se rykie seën.